Christus is die baas, nie die kerkraad nie. Die kerkraad het die verantwoordelikheid om die gesag en sorg van Christus uit te dra. Goeiedag elkeen, aan elkeen wat luister en ook so aan Pieter en Frikkie wat hier so saam met ons is. Vandag praat ons so 'n bietjie saam oor vraag en antwoord 50 van die Heidelbergse Katekismus. Baie welkom julle. Baie dankie. Ek gaan so vir ons begin deur vraag en antwoord 50 vir ons te lees. Die vraag is waarom word daar bygevoeg? So net vir agtergrond konteks, ons fokus nou nog steeds op die apostoliese geloofsbelijdenis en nou word daar bygevoeg en sit aan die regterhand van God. Ons sal later weer ingaan waarskynlik in die res van die apostoliese geloofsbelijdenis, soos ons aangaan met die ons katekismus reeks, maar vandag staan ons nou stil hierso by. Waarom word daar bygevoeg en sit aan die regterhand van God? En die antwoord wat ons bely as gereformeerdes, Christus het na die hemel opgevaar sodat hy hom daar as hoof van sy Christelike kerk kan betoon, deur wie die Vader alles regeer. So baie kort gedeelte, maar ook 'n baie belangrike en bondige gedeelte. Nou as ons dan hierna kyk, die regterhand en die linkerhand idee, kry ons ook baie in Afrikaanse kultuur. Alles wat links is sleg en alles wat regs is goed. Baie sal ook sê in politiek is dit presies dieselfde. So as jy links is, dan is jy sleg, regs is dit goed. Maar nou word Christus genoem om hy sit aan die regterhand van die Vader. Nou, wat beteken daardie posisie vir ons dan? As ons dan nog gaan kyk, wat beteken as ons sê Christus sit aan die regterhand van God? Skalk jy net daar baie klinies ons posisie heeltemal weggegee. Ek wil nou nie vir ja, ek dink nee, so ek dink waarom 'n mens kan dink om jou vraag eintlik te antwoord. Mens kan dit dalk sien soos 'n fisiese ding. Nou Christus het 'n fisiese verheerlikte liggaam. Dit is nog steeds so. Maar God het nou nie noodwendig, die Vader het nou nie noodwendig 'n regterhand of 'n linkerhand nie. So dit laat ons Dit lig ons 'n bietjie daartoe in dat hierdie is nie noodwendig 'n fisiese plek waar Jesus nou sit of staan of wat hy nou betree nie, maar dit is eerder 'n posisie van mag. Nie dat Christus minder God is nie. Al drie persone van die drie eenheid is al drie God, maar ons sien duidelik hoe die Seun en hoe die Heilige Gees gehoorsaam is aan die Vader. En Christus wat aan die regterhand van die Vader sit, dit toon 'n magsposisie in waar hy regeer as koning, vanaf die plek van die regterhand van die Vader. Ek hoop dit maak sin. Ja. Dink ek skiet 'n bietjie verkeerd, maar 'n adviseur het tradisioneel aan die linkerhand gesit. En 'n mede-heerser of 'n koningin of iets soos dit het aan die regterhand gesit. So links beteken hy's 'n bloot adviseur, regs beteken hy heers saam, maar praat onder korreksie. Ja. So as jy wil korrigeer, doen dit asseblief. Minder wat se tekens enkele gooi ek nou op, maar ja. Ja, nee, dit is interessant. Ons sien so dit is eintlik presies soos julle sê, nee, dis die regters posisie van, of die heerskappy posisie van Christus, maar ook sy regtersposisie. Na die regtersposisie sien ons dan uiteindelik ook met die wederkoms van Christus, waar die Vader hom stuur om sy oordeel, die Vader se oordeel te kom uitgiet met die wederkoms. Nie die wederkoms veral, kom ek stel dit so. Maar Christus sit daar as heerser en regter. Maar wat beteken dit dan nou presies vir ons as kerk? Wat as ons as kerk bely dat Christus heers, die Vader gee vir hom alle mag in hemel en op aarde om te heers en om te oordeel, wat
is dan die praktiese implikasie dan vir die kerk daarmee? Wel, dit beteken dat daar is nie 'n paus nie. In kort. Nee, wat dit beteken net bloot dat Christus heers sy kerk. Daar's nie 'n tussenganger nie, daar's nie die kerkraad is ook nie range, jy weet, die diaken, ouderling, predikant nie. Daar's nie hiërargie nie, want Christus alleen is die hoof. Ja, daar's ordestrukture, maar daar is nie 'n baas van die kerk nie. Buite die kerkkantoor dan nie, is daar nie 'n baas van die kerk nie. Die kerkaksies. Ja, daai kerkaksies heers als. Vir Julle ons gebruik kykers julle kerkaksies. wat onbekend is met hierdie vriendekring se terminologie, 'n kerkaksie is die tannie wat by die kerk werk. Maar dis Ja, letterlik ons nie- net hierdie 4 mense wat op hierdie kanaal is wat daardie term gebruik. Maar in geval, Ek wil net seker maak, wil guys, byvoeg net vir 'n my bietjie background inligting vir die luisteraars. Julle twee is getroud met die kerkaksies, nê? Nee. O, Ek is met 'n gewese kerkaksie getrou. okay. So ja, ek gaan net weer vir die kykers sê, kerkaksie is 'n term wat ons gebruik vir die kerkadministrasie tannie. So dit is nie 'n kerktower tannie nie. Daar bestaan nie so ding nie. As daar so iets bestaan in 'n kerk, dan moet dit sinode toe gaan. Dit is 'n probleem. Mooi. Maar ek om terug te kom met die vraag, ek wil byvoeg by wat my broer gesê het. Deur te sê dis ook vir ons baie vertroostend om te weet dat Christus aan die regterhand sit. Want dis vanuit daardie posisie uit waar hy dien as ons middelaar. Hy tree vir ons daarin by die Vader. As die regerder oor die kerk wat aan die regterhand van God sit, is hy die een wat soos my broer nou op klem gelê het, ons regeer, en hy doen dit deur sy gees en deur die woord. Maar kan ons ook weet dat hy die een is wat ons saak bestry by die Vader. Dit is ook as gevolg van hom wat daar is dat ons tot die Vader kan nader. So dis nog 'n aspek wat eintlik baie wonderlik en vertroostend is. Ja. Ja, so die Vader regeer deur Christus. Hy oordeel deur Christus. En Christus is dan ons bemiddelaar by die Vader. Christus dra ons gebede na die Vader toe. Hy staan daar waar ons is vol sonde was, word ons skoon gewas deur Christus, en Christus is daar dan as 'n getuienis van die versoeningswerk wat hy gedoen het vir ons, daar waar ons skoon gewas het. Soos wat sommige jong mense dalk wil sê, hy die receipts. As ek dit so kan stel, dalk vir ons jonger gehoor net so 'n bietjie so intrek met hulle slang. Maar as ons dan nou sê die Vader regeer deur Christus, dan moet ons ook onthou dat Christus word ook deur die Vader 'n amp gegee. En as ons sê hierdie posisie van Christus beklemd in sy heerskappy, dan is daar nou die koningsfaset van sy amp hierso ook baie ter sprake. Maar as ons nou ook bely dat ons nie sy ampte kan losmaak van mekaar nie, wat beteken dit dan nou met sy amptswerk hierso in hierdie posisie wat hy beklee? Wat beteken dit dat hy nog steeds hierdie amptswerk doen in sy posisie in die regterhand van die Vader? Ja, Skalk, jy het klaar 'n klomp mooi goed gesê. So ons het in vorige episodes al gepraat oor die amptswerk van ons Here Jesus Christus en genoem dat dit 3 aspekte, dat hy is profeet en priester en koning. En ons sien dit raak hy hierdie ampte natuurlik vervul deur hom wat aan die regterhand van God sit. Ons kan maar daaraan dink dat omdat hy in hierdie posisie staan, kan hy as koning regeer en ook as koning sy kerk beskerm. Dis ons die 2 dele wat gepaard gaan met die ampt van koning is regering en beskerming. En soos ons ook bietjie vroeër genoem het, omdat hy aan die regterhand van die Vader sit, is hy ons middelaar,
en daarom kan hy as profeet die woord van die Vader aan ons kommunikeer en as koning nie koning nie, priester, en hy ons voor die Vader verteenwoordig. Ja. Ja. Ja, baie mooi, nee, dit is ons sien hierdie meewerking van sy fasette van sy amp. Wat weer eens die eenheid van sy amp bevestig. Dat jy nie die ampte kan of die fasette kan losmaak van mekaar nie. Jy kan nie die amp verdeel nie. Dis een amp. En so as ons nou praat ook van amp, ons het laas ook gepraat van die gelowige se amp, wat die gelowige ook 'n amp beklee, die amp van gelowige, maar dan is daar nou hierdie spesiale baie mense sê ons moet nie praat van ampte nie, ons praat van dienste, maar dan staan hierdie posisies wat ons ook in die kerk kan beklee, van ouderling, predikant, diaken. Wat beteken hierdie dan vir daardie dienste, posisies, ampte in die regering van die kerk? As ons sê dat Christus aan die regterhand van die Vader sit, hy is die een wat heers, wat beteken dit dan vir die ouderling, diaken en predikant in hulle beoefening van die posisie en ampt wat hulle beklee? Want dit beteken dat hulle word verantwoordelik gehou bo groter gesag. En om dit eenvoudig te stel, hulle moet nie groot kop kry nie. Hulle is nie, dat is 'n besonderse taak wat hulle het, 'n voortreffelike werk volgens, is dit 1 Timoteus 2 of 1 Timoteus 3? Nee. Ja, dit sal jy vir daai weet. Daar rond, hulle moet 'n voortreffelike werk, maar dit is nie 'n werk waar jy oor groot kop moet kry nie, want Christus bly die hoof. En jy is niks meer as 'n verteenwoordiger van Christus met 'n spesifieke taak nie. En die take, die een is 'n gesagshebbende taak, ja. Dit is nou die taak van ouderling, maar dit is die gesag van Christus wat jy moet oordra. Die ander een is 'n sorgende taak en daar ook moet jy Christus verteenwoordig. En as jy verstaan dat is verskillende take met een hoof, dan beteken dit ook dat, maar ek weet nie of dit in alle kerke gebeur nie, maar die diakonie en ouderlinge is 'n klein bietjie konflik is die verkeerde woord, maar teenoor mekaar geplaas en die ouderlinge geniet gewoonlik meer aansien ensovoorts. Maar die verstaan Christus alleen is die hoof, vat daai hele vreemde power dynamic weg. En ook vir 'n predikant, inteendeel die VGK, dit is 'n klein gereformeerde kerkverband, vry gereformeerde kerk. Hulle beskou die predikante as 'n ouderling met 'n baie spesifieke taak. So dit maak nog minder dat daar die beeld is van 'n baas in 'n kerk. So ja, net om alles wat ek gesê het saam te vat, Christus is die baas, nie die kerkraad nie. Die kerkraad het die verantwoordelikheid om die gesag en sorg van Christus uit te dra. Ja, baie mooi gestel, Pieter. Baie dankie. Frankie, ek weet nie of jy iets dalk wil byvoeg nie. Ja, ek dink ek wil net noem dat die diakens het ook 'n aspek van hulle dienswerk waar hulle wel regeer. Pieter, ek dink wat jy meer na verwys het is die ouderlinge het die taak van toesighouding oor lidmate, terwyl die diakens die taak van toesighouding oor die bestuur van fondse, toesighouding oor die eenheid in die gemeente, hulle met die voorlopers wees in liefde. Maar ek dink die kern van alles waarby ons wel probeer uitkom nou, Skalk het jy eintlik opgesom deur te sê, party mense dink dit moet nie ampte gedoen word nie, maar eerder dienste. En dis wat dit is. Ons bedien die gesag van Christus. Dis al wat ons doen. Christus is die enigste hoof van sy kerk. Pieter het gesê dit beteken hulle moet nie groot kop kry nie. Ek dink om dit in ander woorde ook te sê dat niemand in die kerk het eintlik meer gesag as enigiemand anders nie. Daar is verskillende rolle en take en verantwoordelikhede, maar enige gesag wat binne die kerk kom vanaf die woord. Die gesag waarop ons werk of wat val uit ons werk is. Dis nie ons eie gesag nie, maar die gesag van die woord. En ons bedien net die woord, en dis die woord van Christus onder leiding van die Heilige Gees. Ek dink dit is ja, ek het nou eintlik amper presies gesê wat Pieter gesê het.
net in heel ander woorde, maar dis goed. Ja. Ja. Nee, dis goed. En ek dink met dit wat jy nou gesê het vir ek is dit makliker om te raak te sien en te verstaan dat indien 'n ouderling nie volgens Christus se woord en wil regeer nie, indien 'n predikant nie volgens Christus se woord en wil preek nie, indien 'n diaken die middele wat die Here hom beskik nie bestee volgens die wil en woord van God nie, dan is dit kan enige lidmaat hulle aanspreek en sê maar dit wat jy doen is nie reg nie. So is dit ons almal se verantwoordelikheid om mekaar reg te sien dat nie ek sê so gaan dinge gebeur nie, maar om te sê so sê die Here. Dat die Here die een is wat die finale sê het in sy kerk. Die Here die een het wat nie eintlik nie eers die finale gesê het nie. Die finale sê het ja, maar ook die eerste sê het. Die enigste sê het in die kerk. Ja. Die Here is die een wat moet sê doen so, gaan so voort. Nie maak soos jy lus het nie. So, hoe moet ons reageer as iemand sê submit to Rome? Ons moet sê nee. Okay. So ja, ons moenie sê submit to Rome nie. Ons moet sê submit to God. Onderwerp jouself aan die wil van die Here. Ek het eintlik laas Sondag vir my gemeente gepreek oor ons moet onsself onderwerp aan die wil van die Here en nie onsself onderwerp aan die wil van jouself nie. Want dit is uiteindelik wat Satan wil hê ons moet doen hè. Dat ons moet sê ek is my eie God. Dit is wat sataniste doen. So 'n bietjie konteks. Mens kry twee tipe sataniste, die wat werklik Satan aanbid asof Satan hulle God is en die wat hulle self sataniste noem, maar eintlik net sê ek is my eie God. En dit is die verskil tussen 'n gesonde kerk en 'n kerk wat siek is. 'n Gesonde kerk sê ek sal doen wat die Here sê ons moet doen. Ek sal sy woord vat en ek sal sy woord uitleef. Waar 'n kerk wat nie gesond is nie, gaan sê nee, maar ek dink ons moet die kerk so maak. So rig. Ons moet hierdie doen want die Bybel is eintlik oudtyds. Ons moet hierdie doen want die Bybel het eintlik daar net vir 'n sekere konteks gepreek. Ons moet gebonde wees aan God se woord, nie aan ons eie denke nie. Dis eintlik waar die vrees vir die Here ook inkom nê. 'n Kerkraad wat verantwoordbaar staan voor die Here eerder as wat hulle maak en breek soos hulle lus het. Maar ja, ek het nou baie gepraat. Ek weet nie of daar dalk enige iets is wat jy kan sê ook dan ons het so bietjie aangeraak hier ook as ons nou na alles wat ons nou gesê het kyk, wat se troos bied dit dan die kerk, die kerk van Christus, die lidmaat. Wat se troos bied hierdie magdom van inligting nou vir die lidmaat? Die een wat die kerk regeer, die een wat jouself aan moet onderwerp, is die een wat vir jou gesterf het en jou red. En boonop dit is nou nie eindig nie met daar nie. Daar is ook nie 'n groter, beter gesag as die een wat jouself aan onderwerp nie. Nie Christus is foutloos, sy wil is foutloos, sy wil is goed. So om dit op 'n bietjie te plat te stel, jy onderwerp jouself aan die mees vaardige persoon moontlik. Ek weet nie of jy bedoel wat ek verstaan met dit nie, maar ja, dit is die beste persoon wat jy self aan kan onderwerp en dit in Christus gee werklik vir jou om tot en met die dood toe. So dit is ook iemand wat jou red en sy wil is die beste wil. Ja, en dis hy wat ook in sy almag sy kerk beskerm. So dis besonder troostryk. Ja. Veral die wat swaar kry, die wat ly en lyding ervaar, kan dan troos vind in hierdie feit. Daar's 'n video wat ek nou eendag gesien het van 'n ou lank terug eintlik, van 'n ou wat gesê het dat jy gaan 'n slaaf wees vir iets in jou lewe. Jouself in kluis. So jy gaan 'n slaaf wees vir iets in jou lewe. So wie is 'n beter meester? Al hierdie valse beloftes wat in die wêreld hang en gemaak word, of jy wat nie eers vir jouself werklik goed genoeg kan sorg nie, of die een wat jou versorg, soveel sodat hy vir jou versorg van die ewige lewe. Jy gaan 'n slaaf wees vir iets of iemand, so jy kan net sowel 'n slaaf wees vir die Here wat die
beste, die mooiste, die almagtige meester is. Ja. Ja. Dan ek wil by julle manne dan hoor, is daar enigiets anders wat julle nog wil byvoeg of van praat? Dan kan ons julle dan baie dankie sê, baie dankie Pieter, baie dankie Frikkie en ook baie dankie aan elkeen van die luisteraars. Dan kan ons vir julle ook 'n baie geseënde dag toebid en vir julle sal vir julle ook vra om volgende keer ook weer aan te sluit by ons. Dan sien ons julle weer. Regtig Maar dankie, dankie. totsiens.